Ek is Boet Wienand, ek is voorzitter van die pasgestikte Afriforum tak hier so in Viljoenskroon. Ek bly al amper 40 jaar in hierdie dorp. Ons is so 2600 inwoners in die dorp en ons is net oor die 100.000 in die Ramalotsi dorp wat die swart woonbuurt is net oorkant ons. Maar ons deel al die hele infrastructuur van hierdie gebied. Dit sluit natuurlijk al die watervoorsiening in, dit sluit ook die riool in. Elektriciteit en infrastructuur. Nou die infrastructuur het ontzettend achteruit gegaan in die afgelopen paar jaar, tot so mate dat bezighede het begin wonder of hulle nog hier moet wees, en werksverliese is natuurlijk ook een groot oorzaak van hierdie achteruitgang van die dorp. Vir enige dorp om te oorleef, is nummer 1, die infrastructuur moet reg wees, moet in werkende toestand wees, die riool moet dringend aandag kry. Ons praat al 7 jaar hier oor. Riool loop die hele wereld vol, dan maak hulle dit reg en dan breek alles weer en van vooraf moet het weer oor begin word. Beeste, ongeveer 1400 beeste loop hier rond wat moet water kry, want hier is nie genoeg waterpunte vir 1400 beeste nie. So die riool voorsieningslyne word gesaboteer of dan nou gebreek sodat die beeste kan water kry. Met die gevolg Viljoenskroon, vooral in die onderste gedeelte van Viljoenskroon, het massieve rioolprobleme. Ons water kom van die Vaalrivier en die Renoster rivier af. So eindelijk het ons genoeg water, maar nou die watervoorsiening is een probleem, want kort is daar een probleem by die pompstasies wat nie reg onderhou word nie, pompstasies wat breek dat ons tot 3 weke al in die verlede sonder water was. Dit is haaglike toestande as jy 3 weke sonder water is. Ons het van die mooiste paaie gehad in die Vrystaat. Jy kan een ossewa gedraai het in hierdie paaie. Jy kan het nog steeds doen as jy die slaggate kan misry. Nou tans het die gemeenskap ingespring en begin gate regmaak sover as wat die finansies dit toelaat. Party word met grond opgevul, ander word met teer opgevul, maar al hierdie goed kost geld. En ons voel as 'n gemeenskap, dit is totaal en al onaanvaarbaar, want ons betaal belasting daarvoor. Nou wat word met die belastinggeld gedoen? Ons in Kroonstad en Steynsrus deel dieselfde Mokaka munisipaliteit, maar ons voel dat die belasting wat ons hier betaal, word nie hier aangewend nie. So ons wil hê dat die belasting wat hier betaal word, hier aangewend word en 'n daadwerklike verskil maak aan ons lewensomstandighede in hierdie dorp. Terwyl ons belasting betaal, sal ons elkeen ons hand uit die sak moet neem en daadwerklike verskil maak. Al begin jy net by jou sypaadjie in jou eie tuin en voor jou in die pad. As jy dit al klaar begin, dan kan ons vir mekaar sê, ons met hoofletters O en S, ons doen dit saam.